Afrikaans 100, ons moedertaal, ons trots. Ja, hiermee bring ek aan graag en met groot trots hulde aan ons hartstaal, wat vandag die 8ste Mei 2025 amptelik 'n eeu oud is. Die geskiedenis van ons geliefde taal spreek dan boekdele van 'n trotse volk wat tot vandag toe nog moet beklei vir die behoud van sy eie taal. Ek fokus egter nie op die politieke kant van die saak nie, op die musiekkant van Afrikaans en sy absolute legendes oor 10 dekades. Afrikaans as sogenaamde Kitchen Dutch word al sedert die 18de eeu gepraat en natuurlik ook besing. Nou op 8 Mei 1925 word dit egter eers amptelik as 'n onafhanklike taal erken. En van daar was daar geen keer aan ons komponiste, liedjieskrywers, musikante en sangers nie. Ja, musiek was eensklaps een van ons volk se belangrikste vermaaklikheidsvorms. Nou om snitte en kunstenaars uit te sonder is eintlik 'n onbegonne taak. Maar ek het uit die 11 dekades wat die 100 jaar oorvleuel, vir ons 'n keuse gemaak waarsonder die Afrikaanse musiekgeskiedenis totaal en al armer sou wees en wat in die lirieke ook die pragtskoon van ons Afrikaans uitbeeld. So ek nooi jou dan, wees vanaand saam met my trots, wees Afrikaans, wees Suid-Afrikaans en ons bring hulde aan ons moedertaal, 100 jaar oud. Jy gaan vanaand 11 snitte hoor in hierdie spesiale program deur 11 groot legendes. En soos ek sê, ongelooflik moeilik. Ek kan die program heropstel en ander 11 kies. So dit was baie, baie moeilik. Hoop en vertrou, dit val in jou smaak. En ons skop af by die 1920s waar ons amptelike moedertaal begin het. Ja, sekerlik een van die grootste Afrikaanse musiekpionier is ons geliefde oom Chris Blignaut. Nou oom Chris Blignaut het in 1923 vir die eerste keer in die openbaar Afrikaans gesing. Dit tydens 'n optrede aan die Wesrand by 'n mynkonsert. Nou sy eerste Afrikaanse snit wat hy ook daai aand gesing het, daaroor kan die spruit, het oorweldigende reaksie uitgelok. En hy het net daar en dan besluit, sy toekoms lê in Afrikaanse liede. In 1923 het die Schlesinger Maatskappy dan met die eerste radio-uitsendings ook in ons land begin. En oom Chris was die eerste kunstenaar wat regstreeks 'n Afrikaanse liedjie oor die radiogolwe laat weerklink het. Daaroor kan die spruit dat 'n mooi rooi blom, hoe se lekker maak om by haar te kom, sy het 'n mooi rooi lippe met 'n suikerbek. O, alle wêreld, sy maak my gek, is nie myne nie, is nie joune nie. Die ander man se goede waar julle oor stry, is nie myne nie, is nie joune nie. Die ander man se goede waar julle oor stry. Die valhare en die blou oë, julle moenie dink dit is julle goed nie. Die mooi rooi lippe en die lekker suikerbek. Ag my hemel, sy maak my gek, is nie myne nie, is nie joune nie. Dan want goed waar julle oortree, is nie myne nie, is nie joune nie. Die ander man se voete waar julle oortree. My liewe o neef, ek vra vir jou, hoe sal ek maak om vir Kykie te vra? Maar die een van 'n otter moet die halfprys pa. Al die jonge kerels die wil vry na haar, sy is nie myne nie, sy is nie joune nie. Die ander man se goede waar julle oortree, dis nie myne nie, dis nie joune nie. Die ander man se goede waar julle oortree. My wa is swaar en my osse is maar, die springkanne maak my koring gedaan. Ek kan nie meer, want my hart is seer. Hoe sal ek maak om vir Kykie te vra? Dis nie myne nie, dis nie joune nie. Die ander man se goede waar julle oortree, dis nie myne nie, dis nie joune nie. Ander man se goede waar julle oortree. Ons is baie lang getroud op trek arm geblei. Die kleintjie die het ook al die tande gekry. Hy is 'n baie vet en moet die bier respek. En net so wys soos die ma moet die bek. Maar hy is nie myne nie, is nie joune nie. Die ander man se voete waar julle oortree, dis nie myne nie, dis nie joune nie. Die ander man se voete waar julle oortree. Nou al julle noontjies glo aan my, hou julle uit die trouery, want as die strop eers om jou nek, kan nie jy wel los of jy moet trek, en vloere moet jy was, en potte moet jy skuur, en nooit geen geld om 'n meid te huur. Is nie myne nie, is nie joune nie, die ander man se goede waar julle oortree, is nie myne nie, is nie joune nie, die ander man se goede waar julle oortree. Oom Chris Blignaut saam met Jansen se kwartet, daar ook aan die Spruit, 'n nommer wat hy dan alreeds sedert 1923 vir ons volk opgedis het. Ons kom by die 1930s, nog nie klaar met oom Chris Blignaut nie. Chris Blignaut het op die 20ste Maart 1930 geskiedenis gemaak deur die eerste Suid-Afrikaanse kunstenaar te word wat 'n platekontrak kon loslaan. Nou die stukkie geskiedenis was tussen oom Chris Blignaut en Polliack en Key, wat destyds Columbia se agentskap was. Nou hulle opnameapparaat het op die 15de Mei 1930 in die Kaap aangekom en die legendariese eerste Columbia 78 opnames is toe daai jaar gedoen in 1930. Nou die opnames het 'n absolute juweel ingesluit, wat tot vandag toe een van die bekendste en berugste Afrikaanse liedjies is. Een aand op die trein na Pretoria, die weer was bitterlik koud. In 'n hoekie sit 'n meisie, sy lyk vir my skaam en benoud. Kondukteur vra vir haar kaartjie, sy lyk toe vreeslik gekwel. Haar oë stort toe trane, en toe het sy die storie vertel. Ek het geen kaartjie by my nie, geen geld om een meer te koop. En as jy vir my nie neem nie, dan moet ek Pretoria toe loop. My vader is in gevangenis, hulle sê hy is nou amper blind. En ek moet gaan na Pretoria, as ek sy vergifnis wil vind. Die geld wat my moeder verdien het, die moet sy brood mee koop. So laat my ry na Pretoria, dis baie te ver om te loop. My broeders en susters is almal te jonk om geld te verdien. In die oë van die kondukteur het ek 'n paar trane gesien. Hey, my liewe klein meisie, as jy loop sal jy nooit die plek haal. Jy kan ry met my na Pretoria, as ek self die geld moet betaal. Ek het self 'n paar kleine kinders, en word ek miskien net so krank. As hulle vir my so lief het, sal ek die vader net dank. Op die trein na Pretoria, oom Chris Blignaut weer eens saam met Jansen se kwartet, 'n nommer wat die Briel familie ook in almal se harte vasgemessel het, nê. Ons kom by die 1940s. Nou, een van ons grootste musiekkarakters ooit was sonder twyfel David de Lange. Hy het moontlik saam met meer orkeste en kunstenaars opgeneem as enige iemand anders ooit in die plaaslike musiekbedryf. Nou, David de Lange was baie gesteld op sy orkeslede se voorkoms. 'n Swart langbroek met 'n bypassende baadjie was altyd vir hom 'n vereiste as hulle optree. Hy het selfs die orkeslede se naels ondersoek om seker te maak dis skone netjies. Nou, op die 13de Januarie 1947 sterf David de Lange op die jonge ouderdom van 41 in die destydse Algemene Hospitaal in Johannesburg, en toe verloor Afrikaanse musiek een van sy gewildste, mees berugte en geliefde musiekhelde. Ja, wat hy vir ons musiek beteken en gedoen het, kan nie sommer in woorde beskryf word nie. Maar dat die naam David de Lange altyd in hoofletters sal staan by elke ware Afrikaanse musiekliefhebber, lei beslis geen twyfel nie. Ek het gevry na 'n nooi met 'n speeloog, haar lippies was rooi, maar net baie droog. Die rokkies wat sy dra, wat ek klein moet vir haar ma, besit al die klere van 'n reënboog. Op haar rotoog het sy 'n kraaitjie, op die punt van haar ou neus sit 'n vraatjie. Sy was nie eens so mooi nie, haar wange nie rooi nie, maar ek sweer vir jou, sy was 'n plaatjie. Haar oë was so groot soos 'n skottel, haar ou beentjies het die fatsoen van 'n bottel. Raak sy aan stap, sien jy net 'n grap, soos die Engelsman sal sê, she can toddle. Jy moet jou met haar nie bemoei nie, jy weet nie hoe goed sy kan stoei nie. In die middel van die nag het ou David dit probeer, en die kwikgras sal nooit weer daar groei nie. Haar pappie se naam was so Stoffel, sy neus was so plat soos 'n troffel. Die snorre was lank en sy haarbeen was mank en sy asem reuk altyd na knoffel. Ek kon dit nie langer verdra nie, die verslei van haar pa en haar ma nie. Maar voor sy my skel, laat ek julle vertel, ek laat my van steel hoog nie pla nie. Jou hoog, Daisy. Onmiskenbaar David de Lange, net soos hy het kon doen, hè. Skeeloog Daisy, David de Lange saam met die Welgen Suikerbossie Orkes, daai ene opgeneem in 1940. Dit bring ons by die 1950s. Nou ons grootste Afrikaanse komiese legende het behoorlik sy stem dik gemaak in die 50s. En ewe skielik was die naam El Debbo op almal se lippe. Ja, hy het nooit probeer snaaks wees nie. Hy sê dit het sommer van nature gekom, en toe hy agterkom dat deur sy oë te rol en te rek, hy die mense kon laat skater, het hy besluit om hierdie vermoë in sy loopbaan moudelik te gebruik. Die res is geskiedenis. Nou oom El Debbo se liedjie Bokkie was in 1950 die eerste Afrikaanse lied wat die nommer 1 posisie kon beklee op LM Radio se weeklikse treffersparade. Nou ironies genoeg, hierdie geskiedkundige aankondiging daai aand is gedoen in Engels en dit deur die legendariese David Davies. Bokkie, jy moet nou heel toe gaan, ja. Bokkie, jy moet nou heel toe gaan, ja. Bokkie, jy moet nou heel toe gaan, want my trane die rol oor jou bokkie. My trane die rol oor jou bokkie. Daar waar die son en die maan ondergaan, bokkie, jy moet heel toe gaan. Nee, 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 marola, nee, ja, nee, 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 marola, nee, ja, nee, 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 marola, nee, oeh. Nee, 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 marola, nee, ek vry nie met 'n loskop dola nie. Nee, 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 marola, nee, ja, nee, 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 marola, nee, ja, nee, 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 marola, nee, oeh. Nee, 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 marola, nee, ek vry nie met 'n loskop dola nie. Bokkie, jy moet nou heel toe gaan, tja. Bokkie, jy moet nou heel toe gaan, tja. Bokkie, jy moet nou heel toe gaan, want my trane die rol oor jou bokkie. My trane die rol oor jou bokkie. Daar waar die son en die maan ondergaan, bokkie, jy moet heel toe gaan. Nee, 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 marola, nee, ja, nee, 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 marola, nee, ja, nee, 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 marola, nee, oeh, nee, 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 marola, nee, ek vry nie met 'n loskop dola nie, oeh. Nee, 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 marola, nee, ja, nee, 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 marola, nee, ja, nee, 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 marola, nee, oeh, nee, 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 marola, nee, ek vry nie met 'n loskop dola nie. Oom El Debbo met daai geskiedkundige eerste Afrikaanse nommer 1 op LM Radio Bokkie en onder die begeleiding daarvan sy goeie ou vriend Nico Karstens en sy orkes, opgeneem 1950. Dit bring ons by die 1960s. Ons land se gewildste kunstenaar van die 60s was sonder twyfel Die singende beesboer, Charles Jacobi. Ja, hy het die land behoorlik deurkruis en sale volgepak met sy skitterende vertolking van Afrikaanse cowboy liedjies en natuurlik ook sy toertjies met sy perd en 'n revolver. Hy is sonder twyfel die grootvader van ons land se country musiek. Nou op 5 Junie 1988 sterf Charles Jacobi in sy huis in Nelspruit aan hartversaking en verloor ons land een van sy heel groot musieklegendes. O, ry pad, ons ry die pad tesame. O, ry pad, ja deur die lewensbane, wanneer jou rydag oor is en jou leef daar lekker is, jy o, ryperd van my. Jag maar aan om maat, daar's 'n hondjie en sy wag daar vanaand. Jag maar aan om maat, want die maan skyn helder vanaand. Daar's 'n jakkals wat jang op die ou rivier se brug, dra my na my nooitjie terug, na my nooi Sannie, die dogter van Danannie op die plaas. Jippie, jippie, jip, jippie, jippie, jip, o rypad. Daar's roer en rus, jy doen jou bes op pad. Dra my oor die rivier se brug, dra my op jou lekker oor, na my nooi Sannie, die dogter van Danannie op die plaas. Jippie, jippie, jip, jippie, jippie, jip, o rypad. Daar's roer en rus, jy doen jou bes op pad. Dra my oor die rivier se brug, dra my op jou lekker rug, na my nooi Sannie, die dogter van Danannie op die plaas. Vanaf sy debuutalbum Die Singende Beesboer uit die jaar 62, Charles Jacobi met die immer gewilde Ouwe Ryperd. Ons kom by die 1970s, nou Guy Korsten, sonder twyfel een van ons beste operasterre, sangers en akteurs ooit. En hy het 'n ongelooflike groot invloed op die Afrikaanse kultuur gehad. Sy bydrae is werklik onskatbaar en word tot in die wye wêreld erken en geloof. Nou in 1999 het Guy tragies selfdood gepleeg met 'n selftoegediende geweerskoot in sy regterslaap, met die motief moontlik dat hy aan kanker gely het. Hy sal maar altyd een van ons grootste Afrikaanse musieklieflinge bly. Jy weet dat ek nie sonder jou kan bestaan nie. Jy weet dat jy ook nie alleen kan bestaan nie. Dit weet jy goed. Liefling, kan ons nie maar vergeet en vergewe. Liefling, ek kan nie sonder jou verder lewe. Dat weet jy goed. Jy weet dat al herinnerings nooit vergaan nie. Jy weet dat niemand ooit in jou plek kan staan nie. Dit weet jy goed. Lieveling, kan ons nie maar vergeet en vergewe. Lieveling, ek kan nie sonder jou verder lewe, dat weet jy goed. Nou is die tyd, moenie wag, want ek verlang elke dag. Hier is my hart, neem dit nou. Hier is my hart, net vir jou. Jy weet dat ek nie sonder jou kan bestaan nie. Jy weet dat jy ook nie alleen kan bestaan nie. Dit weet jy goed. Liefling, kan ons nie maar vergeet en vergewe. Liefling, ek kan nie sonder jou verder lewe. Liefling, jy weet. Guy Korsten uit die jaar 72, Liefling. Ons kyk na die dekade 80s, nou die laat 70s en die begin 80s, sien een van die grootste Afrikaanse musiekdenkers ooit. 'n Man wat Afrikaans kon skryf dieper as die diepste diep en mooier as die mooiste mooi, Koos Doep. Nou in die vroeë oggendure van Sondag, 15 Januarie 1984, tref 'n reuseslag ons musiekbedryf toe hy in 'n motorongeluk op die ou Kreersdorppad oorlede is. Dit nadat sy Volkswagen Kewer op 'n laagwaterbrug daar by Knoppies Laagte naby Centurion die pad byster geraak het. Mens kan net sê dankie Koos vir jou sprokies. As die reën van stof en roet verby is en die rook verdwyn, sal daar in die sterrelose hemel 'n neonboog verskyn. En kyk maar goed, want as jy hom vind, vertel ek vir jou 'n sprokie, my kind, van 'n skatkis met ou kettings gebind aan die neonboog se punt. Volg hom elke nag oor swart riviere, oor kranse van beton. As jy aanhou stap 10.000 ure, sal jy dalk daar kom. Maar hier moet jy jou nimmer laat bind, want so lui die ou sprokie, my kind. As jy geluk en vrede wil vind, soek die neonboog se punt. Volg hom elke nag oor swart riviere. Kyk nie eenmaal om. Dalk vind jy die land van blou saffiere, en dalk 'n brokkie son. Uit die jaar 1980, sielsmooi sprokie vir 'n stadskind, wyle Koos Du Plessis. Die 90s en al daar in die 80s het hy al begin, maar veral in die 90s lewer ons die grootste Afrikaanse minnekoning ooit op. En as ek nou sê ons, kan ons met breë bors sê die Valdriehoek, ons eie Bless Bridges. Bless het harte gesteel, blomme uitgedeel. Hy het vriend en vyand verras en oorrompel met sy charme en ongelooflike stem natuurlik. Bless is op 24 Maart 2000 in 'n motorongeluk oorlede, toe hy beheer verloor het oor sy motor op die pad, daar tussen Bloemhof en Wolmaransstad. Nou sy begrafnis in Vanderbijlpark sal nog lank onthou word. Dis deur meer as 20.000 baie hartseer ondersteuners bygewoon. Bless, dankie vir die hartsmusiek en die blywende rose. Ek staan alleen in gietende reën, my hart is versteen, so koud soos die winter. Toe is jy daar, soos in my drome, om aan my te raak en my te betower, my hart op te maak. En jy bring die somer, jou liefde en trouw het my lewe verander. Die tyd saam met jou is ook hemel op aarde, met rose omring. Ek wil ook vir jou blomme bring. Spierwit roos gee ek aan jou, ek sal jou met my hart vertrou. Ek sing vir jou my mooiste lied, net om te sê ek het jou lief. En ek het ook gesing vir jou, ek vra jou om aan my vas te hou. As jy al my liefde glo, gee ek jou 'n spierwit roos. Maar nou is jy weg, ja weg vir altyd, en leeg is jou plek, jy's nooit weer by my. Ek staan weer alleen, alleenig vir ewig. Jou liefde en trouw het my lewe verander. Die tyd saam met jou is soos hemel op aarde, met rose omring, wil ek ook vir jou blomme bring. 'n Spierwit roos gee ek aan jou, jy het my met jou hart vertrou. Ek sing vir jou my mooiste lied, om weer te sê ek het jou lief. Ek gee 'n laaste soen vir jou, ek sal jou nooit weer vas kan hou. Hoor ek aan jou liefde glo, gee ek jou 'n spierwit roos. 'n Spierwit roos gee ek aan jou, jy het my met jou hart vertrou. Ek sing vir jou my mooiste Les Bridges uit die jaar 97 is spierwit roos. En mag ek met trots sê, Bles se heel laaste radio-onderhoud, minder as 2 weke voor sy dood, was saam met my hier op IFM 102.2. Ons sal ons legende Les Bridges altyd onthou en waardeer. Nou kom ons by die millennium. Die millennium het aangebreek. Ons almal het gevrees vir die jaar 2000 en op die ou einde het dit ook maar net vreugde vir ons gebring. Veral vir ons Afrikaners, nê. Nou 'n man wat al vir 5 dekades die volk raak en met meer as net met musiek, is die veelbesproke Steve Hofmeyr. Hy is sonder twyfel 'n ikoon, nê. Hy kan behoorlik toer met ons Afrikaanse taal as hy die pen optel. Hy het 'n ongelooflike gawe om skoon Afrikaans te kan praat. Nou, hy het ook 'n gawe om in 'n ligte lym 'n liedjie te skryf. Meerendeels komies, wat kan harte steel en dan sommer ook FAK materiaal optower, soos Sing jou woorde teen my vas. Bring jou hele lewe in 'n tas. Vat die trein na Bloemfontein en die 506 na Petrusstein. En as jy wil, vat daar 'n bicycle. Volg die grondpad teen die bult. Hol oor die velde as jy wil. Hier wag ek die jare op vir 'n stofwolk op die horizon, of iets soortgelyk wat soos jy lyk. Van en 'n stuk in 'n skoen en 'n trekker wat sy tyres lek. Vir alles wat ek aan jou gedoen het, kom jy by my in trek. Ek dog 'n vrot pampoen en 'n stuk in 'n skoen en 'n plaas wat ek afbetaal. Vir alles wat ek aan jou gedoen het, kom jy om my te haal. Stuur my liefde vir jou ma. Maar as jy kom, los haar net daar. Want hier's net plek vir 3 van ons, dis ek en jy en 'n afvoerhond. Sy naam is Roof, maar hy sal jare doof. Bring daai goeietjies wat jou pla. En ek maak 'n ring van oogies draad. Ek spaar nog vir die diamant en 'n donkiekar vir die predikant. Ek sal met blomme leen tot het eendag reën. Pampoen en 'n stuk in 'n skoen en 'n trekker wat sy tyres lek. Vir alles wat ek aan jou gedoen het, kom jy by my in trek. Ek dog 'n vrot pampoen en 'n stuk in 'n skoen en 'n plaas wat ek afbetaal. Vir alles wat ek aan jou gedoen het, kom jy om my te haal. Ek dog 'n vrot pampoen en 'n stuk in 'n skoen en 'n trekker wat sy tyres lek. Vir alles wat ek aan jou gedoen het, kom jy by my in trek. Ek dog 'n vrot pampoen en 'n stuk in 'n skoen en 'n plaas wat ek afbetaal. Vir alles wat ek aan jou gedoen het, kom jy om my te haal. kom jy om my te haal. Uit die jaar 2003, Steve Hofmeyr met daai ongelooflike treffer Pampoen. Die 2010s, ja, het vir ons 'n groot, vriendelike man met 'n sterk, 'n rasperstem gegee, nee, en toe is hy al so 'n dekade of wat, 'n naam en 'n half. Ek praat van wyle Theuns Jordaan. Nou Theuns het tot met sy dood bekoor met sy unieke aanbieding van die Afrikaanse lied. En hy het in die 2010s vele juwele opgeneem. Ja, Theuns is op 17 November 2021 oorlede, nadat hy in September 2020 met bloedkanker gediagnoseer is. Hy is in Pretoria te ruste gelê. My vingers moet voel, hulle moenie net raak nie. My voete moet swerf, anders maak ek nie saak nie. Wat in die wêreld is liefde as ons stil sit? My hande moet bid, want ek staan op genade. Ek moet soek na die pad wat vorm om my dade. Waarvoor is vingers en voete dan daar, as ons sit agter mure en niks ooit ervaar nie? Waarvoor is vingers en voete dan daar, as ons sit agter mure en niks ooit ervaar nie? Die dak is vol gate en die deure val om, maar deur gate en goeders sien mense die son. So drink maar die water, al lyk dit soms vuil, want daar's modder vol hartseer wanneer mense huil. Daar's niemand daar buite wat hoor as ek praat nie, maar wie is my God as ek uitroep verraad? My klere is vol skeure waardeur my hart bloei, maar sonder die skeure sal my liggaam nie groei. My vingers moet voel, hulle moenie net raak nie. My voete moet swerf, anders maak ek nie saak nie. Wat in die wêreld is liefde as ons stil sit? My hande moet bid, want ek staan op genade. Ek moet soek na die pad wat vorm om my dade. Waarvoor is vingers en voete dan daar, as ons sit agter mure en niks ooit ervaar nie? Waarvoor is vingers en voete dan daar, as ons sit agter mure en niks ooit ervaar nie? Ek staan op genade, ek moet soek na die pad wat vorm om my dade. Waarvoor is vingers en voete dan daar, as ons sit agter mure en niks ooit ervaar nie? Waarvoor is vingers en voete dan daar, as ons sit agter mure en niks ooit ervaar nie? Waarvoor is vingers en voete dan daar, as ons sit agter mure en niks ooit ervaar nie? Waarvoor is vingers en voete dan daar, as ons sit agter mure en niks ervaar nie? Uit die jaar 2010, Theuns Jordaan, Vingers en Voete. Nou die 2020s en ons is al so halfpad deur hierdie dekade. Ja, nou moet ek met hartseer eintlik erken dat in vandag se dae die bokkies, die sokkies, die babies en ander dergelike gruwelike Afrikaanse lirieke koning kraai. Jammer om dit te sê, nee, maar dankbaar om te kan sê, elke wolk het ook sy silwerrand. En die skynsel deesdae word veroorsaak deur nog 'n oud falie. Skitterende liedjieskrywer, sanger John Belcher. Wat 'n talent het die man nie met pen en papier nie. En van die mooiste melodieë en lirieke word tans geskep deur John Belcher. Dankie John, jy mag my hart steel. Sy breek die lug met haar hande, sy is 'n blyplek vir 'n immigrant, sy leef. Sy is 'n glaskas vir 'n bruidegom, sy het 'n soet hart wat staan by hom, of was dit ek? Ek is volledig, maar ek weet dit nie. Ek word nat gegooi met haar liefde in die nag. Sy is ywerig om haarself te gee. Wie verdien fonteine van haar hart? En dalk is ek die rower, die impulsiewe dief wat haar verslaaf het aan my, wat haar geheue beroof om by my te bly. Dalk is ek die rower van haar lyf, wat in die donker vir haar liefdesbriewe skryf. Dalk is ek die rower van haar siel, wat alles wat ek by haar kon kry verniel. Dalk is ek die rower. Sy is 'n blom by die hemelpoort, en as ek kon, wou ek aan haar behoort. Ek leef. Sy is onsigbaar in die atmosfeer, maar ek voel haar eind en haar begin. Kom soek my waar my hart uitspoel, besoek my om my werklik te laat voel. Gebruik my as die voorreg pas, verryk my as die roof net liefde was. En dalk is ek die rower, die impulsiewe dief wat haar verslaaf het aan my, wat haar geheue beroof om by my te bly. Dalk is ek die rower van haar lyf, wat in die donker vir haar liefdesbriewe skryf. Dalk is ek die rower van haar siel, wat alles wat ek by haar kon kry verniel. Dalk is ek die rower. Dalk is ek die rower van haar lyf, wat in die donker vir haar liefdesbriewe skryf. Dalk is ek die rower van haar siel, wat alles wat ek by haar kon kry verniel. Dalk is ek die rower. John Belcher uit die jaar 2023, die rower. Ja, dankie vir elke groot Afrikaanse gees uit die verlede uit. Dankie vir elke huidige gebruiker van Afrikaans en 'n spesiale dankie vir elke vegter vir Afrikaans. Geluk Afrikaans met 100 jaar, nou vir die volgende 100 jaar. Wees trots, Afrikaans.